Gebed is belyning. Matteus 6 verse 9 en 10 sê: Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Wat is die doel van gebed? Is dit om vir God te vra om sekere dinge wat jy sal lys vir jou te doen? Is hy onkundig oor jou behoeftes of onwillig tensy jy mooi vra, of dalk jou assistent aan wie jy take kan opdra? Nee, die doel van gebed is nie om God se wil met myne te probeer belyn nie. Gebed is om jou wil met syne te belyn. In sy teenwoordigheid word jou gedagtes en wil verander. In gebed onderskei jy sy wil en opdrag, sodat jy reg kan bid en reg kan doen. Daarom is die woord en die gees deel van jou gebedslewe. En ja, jy mag jou Vader dinge vra, en jy sal en jy moet, maar 'n pa gee nooit sy leierskap en autonomie prys nie. God ook nie. Bly nederig. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, ek vra dinge van U omdat U alles kan doen en ek min. U sal antwoord soos U wil en wanneer U wil, want U is God. Ek vertrou U daarmee. Lei my in hoe ek moet bid, Here, want ek wil nie net vir myself bid nie. Wys my bovenal wat U wil vir my is, U opdrag, sodat ek gehoorsaam kan wees. U wil is belangriker as my eie. Amen. Die Here seën jou.